Heilig en dan harder sê die Hebreëse heilig en dan hulle hart uitgeroep heilig is die Here die aarde is vol sy heerlikheid vol en ek wonder hoe was dit die drumpelpost het gebeewe van die roep van die roepers Goeienaand liewe vriende baie welkom aan almal van u ek is bly dat u saam met ons hier is ons het altyd woensdagaand ons Bybelstudie dit ons het al geskuif na hemelfaar toe vanaand en terwyl dit daar by ons kerk wat naby ons is verbygery het en ek sien die karre staan toe sê dis die regte ding om te doen. Ons moenie laat hulle ons daar van ons wegvat nie. Ons kan dit nog steeds hou. Ons herinner onsself daaraan wat gebeur het en dis wat ek vanaand met u gaan deel. gaan na aanloop vir u gee tot waar ons sonoggend gaan kom waar ons gaan sien in die Ou Testament uh die belofte van die Heilige Gees. Maar wat het dit vooraf vergaan? Op grond waarvan is dit gebou? Wat was die voorbereiding geweest vir die belofte van die Heilige Gees? So baie welkom, ons is so bly jy saam met ons hier. Elke besoeker ook vanaand. Ons is bly dat jy moeite gedoen het om hier te wees. Volgende week saam met ons Sondagoggend, Sondagaand, Maandag, Dinsdag en Woensdag. Ek kon dit reg kry nie, want ek het op die groep gesien. Die silwerjeug. Jy weet hoe lekker jeug Is daai mense, hulle lyk oud, maar hulle is jonk. Hulle lyk grys, maar hulle het baie energie. En ek sien hulle sê hulle bring broodjies in. Goed, toe sê ek net vanaand moet ek hulle dit spaar. So ons het niks vir vanaand nie. Ons het net koffie na die tyd thee, en tee en 'n bietjie koekies en 'n bietjie beskuit. Normaal sies baie te leeg gestel. Maar ek sal vir hom 'n cup of soup bring daar agter. Dit is <laughs> so uh ons sal van Sondag aan tot aan ons lekker saam eet elke aand na die tyd. Goed, kom ons lees saam met die woord van die Here vanaand. Ek gaan die tyd opneem nie, want ek het 'n bietjie tyd nodig en as hulle my net daai uh die moukie sal bring wat die liggie op het. Ek dink ons het hom 'n bietjie vergeet vanaand. Hier bly na uh, gedeelte eben vra af my, wat is die skrifgelesing? Ek weet nie of dit dit nodig vir die livestream hier nie of vir die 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 uh uh YouTube net ek hy sê handelinge ek sê nee Levitikus Levitikus 23 ons sê nee maar ons kan nie daai uitlees van hom nie maar ons lees uit Levitikus 23 uit Levitikus 16 kom ek sê vir Genesis uh beteken begin die boek van die beginne alles wat begin het begin by Genesis die mens begin uh die daag begin Uh alles begin, die wêreld begin, alles wat begin begin by Genesis. Dis hoekom dit Genesis is. Dis wat Genesis beteken. Begin. So Exodus is uittog. Praat van die uittog uit Egipte landheid. Exodus, Levitikus beteken uh hy het ons geroep. Hy roep jou. En hy roep jou tot 'n lewe van heiligheid saam met hom. Genesis Exodus Levitikus Numeri is rigting direction gee vir jou rigting. Dtnomium go in and possess gaan inneem en dan besit. Genesis Exodus Levitikus Numeri Dtnomium. Daar het ons die eerste 5 boeke van Moses en dis wat dit vir ons sê. So ons lees vanaand 'n gedeelte wat as jy dit lees dan is dit as jy dit nog nie tyd hier aanspan leer dit nie vir jou baie vreemd is. Maar kom ons bid. Ons vra die Heilige Gees om ons te help en u te prikkel sodat u 'n begeerte sal hê om ook moeite te doen om hierdie waarhede te ondersoek. Here ons Here. Wat 'n wonderlike voorreg vanaand om voor U te kan wees hier in die middel van die week of hemelfaart. Daardie disippels waarvoor U gesê het laat julle hart nie ontsteld word nie glo in god glo ook in my in die huis van my vader is daar baie wonings as dit nie so was nie so het nie soveel gesê kyk ek gaan op julle plek te berei en as ek gegaan het dan kom ek weer om julle te neem sodat julle ook kan wees waar ek is Johannes 14 vers 1 en 2 hulle wolk het hom weggeneem voor hulle oë En alhoore stem, Galileëse manne, wat staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle weggevaar het, sal net weer so terugkom soos hy gegaan het. En dan gee hy vir ons daai groot opdrag gaan dan nie en maak disippels. Terwyl hy weg is, is dit ons taak, ons opdrag. Help ons vanaand om hierdie skrifte te verstaan. Dankie vir elkeen wat hierre seën hulle op 'n besonderse manier hulle nood en hulle behoeftes ook in hulle binneste. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Verder het die Here met Moses gespreek en gesê: "Spreek met die kinders van Israel en sê vir hulle: Nou let op hierdie belangrik. Die feestydes van die Here wat julle moet uitroep as heilige samekomste. Dit is my feestydes." Sездalang kan werk gedoen word, maar op die seende dag is dit dag van volkomeris, heilige vierdag, geen werk mag julle doen nie. Dis is Sabbat van die Here in al julle woonplekke. Dis die Sabbat. Tweede, dis feestydewe van die Here, heilige vierdae wat julle moet uitroep op bepaalde tye, nou die ander eene. In en die eerste maand op die 14de van die maand teen die aand is die Pasga van die Here. Wat later vervul is in die nagmaal geword. En op die 15de dag van hierdie maand is die fees van ongesuurde brode van die Here. 7 dae lank moet julle ongesuurde brode eet. Op die eerste dag moet daar vir julle heilige vierdag wees. Geen beroeswerk mag julle doen nie, maar julle moet 7 dae lank aan die Here vuuroffer bring. Op die sewende dag moet daar 'n heilige vierdag wees. Geen beroeswerk mag julle doen nie. En die Here het met Moses gespreek en gesê spreek met die kinders van Israel en sê aan hulle as julle in die land kom, nous hulle in die land Wat hulle hierdie instruksies gekry op die Berg Sinaï. So alles nou, die uittog het nou plaas gevind. Nou is hulle by die Berg Sinaï. Die Here het hier die wet vir Moses hulle gegee en nou sê hy vir hulle, maar nou gaan julle trek soos nomade, gaan julle nou swerf in uh, die woestyn. Hy sê, "Maar nou verstaan u die res." Hy sê, "As julle in die land kom, as julle in die land kom, Vers 10 Wat ek julle gee en so opbrengs oes, moet julle die eersteling van julle oes na die priester bring. En hy moet die gerf voor die aangesig van die Here beweeg sodat julle welgevallig kan wees. Die dag na die Sabbat moet die priester dit beweeg. Baie belangrik. Julle moet ook op die dag as julle die gerf beweeg 'n jaar oud lam sonder gebrek en brandoffer aan die Here berei. Terwyle van tyd vers 15. Dan moet jy tel van die dag na die Sabbat dis wat ons nou gelees het. Van die dag af as jy 'n beweeg offer gerf bring, sewe volle weke moet dit wees. Tot die dag na die Sabbat moet jy 50 dae tel. Dan moet jy 'n nuwe spesioffer aan die Here bring. Jy moet in jou woonplekke twee beweegbrode. Dit moet van twee tieners van 'n ewefamilie wees, gesuurd, moet dit gebak word as eersteling van die Here, net tot sover uit die woord van die Here. So ek gaan vanaand vir u 'n bietjie agtergrond gee en dan gaan ons 'n bietjie tyd spandeer so 'n bietjie voorbereiding vir Pinkster sodat u Sondagoggend baie beter kan verstaan. So ek gaan nou net met u gesels, hou u Bybel oop, die van u wat die Bybel saamgebring het. Dan nou lees u saam met my in Levitikus 23, net daai vers wat ek gesê baie belangrik is. En dit is u u tweede vers wat sê: "Die feestydde van die Here wat julle moet uitroep." as heilige samekomsde dit is my feestdae daar's twee woorde feestdae en heilige samekomsde so hierdie twee woorde is baie baie belangrik hy lê klem later in hierdie hoofstuk daarop hy lê in ander gedeeltes klem daarop hierdie feestdae is in Hebreëus mo het so dit beteken vasgestelde afsprake so as ons dit nou letterlik sal vertaal in Afrikaans dan beteken dit Hierdie is my vasgestelde afsprake met julle. Soos die Here sê in Levitikus 23, hierdie is my feestyd en dan sê hy: "Luister, Israel, hierdie is my vasgestelde afsprake met julle." Gaan dit nou-nou vir verduidelik 2. Die volgende woord was heilige samekomsde. Dis die Hebreëse woord mikra. Dit is kleeds repetisie Nou, u weet wat is kleedrepetisie? Mense wat volkanses in toneel doen, hulle kom en hulle oefen op die verhoog, en hulle oefen die toneelstuk en hulle oefen en dan sê hulle, "Oké, okay, Saterdag aand gaan ons hierdie toneelstuk opvoer." En dan sê hulle, "Maar voordat ons hierdie toneelstuk opvoer, Vrydag aand is die kleedrepetisie." alle uifooninge tot daartoe wat ons geoefen het gaan ons nou oefen asof hy saterdag aand gaan gebeur maar dit is nie saterdag aand nie dis die kleuter repetisie van saterdag aand jy's by my ons trek al die klere aan net soos dan alles staan op die verhoog soos dit gaan staan saterdag aand Ons gaan nie dan rondloop en rondskuif Vrydag aand nie. Alles gaan gebeur soos wat dit gaan wees. Saterdag aand as ons in die sanddooplesie die gordyne wegskuif. Dis die tweede beteken. Tweede woordse betekenis is 'n kleed repetisie. Baie belangrik, maar dit sê nog iets meer. Dit sê fotos en prente. Fotos en prente. Oek, dis so belangrik. So daar my preektassie wat ek altyd oral saamery. Dit he, is 'n troufoto wat bo is van my en Elise. So as ek daar dienste en dan kyk ek so na sien ek haar. Maar dis nie sy daai nie, dis 'n foto van haar. Is 'n foto die die ware Jakob of is hy nie? Nee. Wat sê die foto? Die foto is 'n beeld van die ware Jakob. En wat sê hierdie geleerde? Lees nou weer saam met my. Vers 2. Die feestdye van die Here wat jy moet uitroep as heilige saamkomste. Die vasgestelde uitsprake van die Here wat jy moet uitroep as fotos, as kleuterrepetisies. Dit is my feestdye, dis my afspraak. Dis wat dit nou eintlik sê. Nou verstaan nie daai gedeelte en nou kan ons verder gaan. So net om u 'n bietjie agtergrond te gee want baie mense vra die vraag, maar naartes hoekom is, hoe is Pinkster die 1 jaar hierdie tyd in Mei en die ander keer daai tyd en dan 'n bietjie later en so meer en so meer. Daar's verskillende kalenders. Die een kalender is die Gregoriaanse kalender en die naafkryf van Pope Gregory die 13de wat in 1582 ingestel is. Hy het dit weer van Julius Caesar gekry. Hy so van 45 voor Christus het dit al begin en uh, hierdie juliaanse uh, kalender en dis die son of die solarkalender. Hoekom is dit die son of die solarkalender? Die rede is omdat die aarde om die son draai. So ons noem dit die son of die solarkalender of ons noem dit die gregoriaanse kalender. En as jy wil teruggaan na 45 voor Christus, dan noem jy dit die juliaanse kalender dis van Julius Caesar. Dis waar dit van aankom. Goed. Die verskillende seisoene wat ons ondervind en dit wat ons nou ondervind, winter, is gevolg van die aarde se posisie om die son verander aan op ander plekke. En dit is waar ons kalender vandaan kom waar volgens ons ons werk. Dit werk so. Die dae van die kalender soos ons weet begin middernag, duur 12 ure tot weer middernag. Dit neem omtrent die aarde 365 dae om die son te gaan maar dit is eintlik 365 en 'n kwart dag om om die son te gaan. Dit is dan hoe die Gregoriaanse kalender jaar bereken word. Dis hoe ons die jaar bereken. Die tyd wat hy om ons om die son gaan. Daar moet egter 'n aanpassing gemaak word vir 'n kwart dag, 365 en 'n kwart dag. So dis hoekom ons 'n ekstra dag byvoeg elke 4 jaar. Kwart, kwart is half, kwart, kwart is half, half half is 1. So elke 4de jaar kry ons 'n skrikkeljaar. So ons het 'n ekstra dag by gevoeg. Die 4de jaar en sodoende is 'n skrikkeljaar van 366 daai da, jaar, maak elke 4de jaar. Die is by. Bij. Die Bybel sê die Hebreëse kalender werk nie met die son nie. Ek sou sê ou boere gewerk het. Die Bybels of Hebreëse kalender is die maan of die looner kalender. Dit volg gebaseer op die maan wat om die aarde beweeg, die maan wat om die aarde beweeg. Ons, ons sien hy kom op en ons sien die maan gaan onder. En ons is altyd verstom in die maan en ons sien hoe die boere werk. En my pa het altyd gesê as hy sekel maan het en hy staan so, is al wat ek kan onthou, was te jonk om aandag te gee, dan gooi hy uit, dit gaan reën. In die reënseisoen, wat dit ook al mag wees, die daarby kalender begin nie 12 uur die middernag nie, soos ons met die sonkalender nie maar wel omtrent teen sononder 6 uur plus minus en dit duur ook 24 uur tot weer plus minus sononder die volgende dag. Anders verskillende detaille, manier hoe hulle dit bepaal, hoe die Jode dit bepaal, party sê grade wanneer hy so lank onder die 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 eh uh, eh uh, ding is lyn is, maar dis te veel detail. So dit neem die maan 29 en 'n half dae om, om die aarde te beweeg, die maan om om die aarde. 29 en 'n half dae. 12 van die loener maande tel tot 385, 54 dae, ekskuus, in die loener jaar op. Die verskil in die kalenders is dat die sonjaar 11 en 'n kwart dae langer is as die maanjaar. Die by my. So die verskil is dat die sonjaar wat ons volg, 11 en 'n kwart dae langer is as die maanjaar. Die verskil bring meer dat die volk ook hulle kalender moet aanpas anders sal hulle na 'n tyd hulle feeste op verkeerde tye vier. Ons het reeds genoem dat die Here van die volk verwag dat hom vasgestelde bepaalde tye hulle feeste te hou. Die Pasga word in lente gehou. As hulle nie aan die kalender aanpas nie, sal hulle lente met 11 en 'n half dag elke jaar uitwees wat sal beteken dat hulle in 15 jaar se tyd die Pasga 56 en 'n kwart dag laat sal hou sodra jy aanhou, as jy elke keer laat. Hulle kalender het ook 'n skrikkeljaar. Hulle voeg 'n ekstra maand elke derde jaar by. 'n hele maand om in te haal. Hierdie interkalendermaan is dan 29 en 'n half dae lank. Dit maak dat hulle hul feeste die in die regte seisoen en tyd hou. So die volk het ook twee kalenders gehad. Hierdie is baie belangrik as jy die Bybel lees. Jy moet dit weet, jy moet dit verstaan. Jy moet dit ook vandag verstaan dat die Jode het twee kalenders. Die Bybelse tyd het die volk twee kalenders gehad. Wat was die twee kalenders geweet? Die een was hulle burgerlike kalender soos 1 Januarie 2019, nuwe jaar, maar hulle nuwe jaar is nie 1 Januarie nie. Hulle nuwe jaar is min of meer September. Dit is hulle burgerlike jaar. Dis wanneer hulle jaar begin. Hulle burgerlike jaar, maar dit ook 'n godsdiensige jaar. Hoekom 'n godsdiensige jaar? Want die godsdiensige jaar is gebaseer op Eksodus toe die Here hulle uit Egipte land uitgelei het, toe sê hy: "Hierdie is die begin van julle jare." Dis hulle godsdiensige jaar. Verstaan nie? Daarom het hulle twee tipe van kalenders, twee jare. 'n godsdienstige een en 'n burgerlike jaarkalender. So die godsdienstige kalender begin in Eksodus 12 vers 2. Gee die Here hulle opdrag dat die, die maand die begin van hulle maande moet wees. Dit was omrede die Here hulle uit Egipte land uitgelei, dit was aanvanklik Abib genoem wat soms anders geskryf word en maar tydens die Babiloniese ballingskap het dit verander na die maand Nisan. Toe. En dis wat gebeur As jy in ballingskap is, soos ons in Suid-Afrika, ons is binne Suid-Afrika, ons is ballinge of mense gaan uit, hulle immigreer hulle is in ander lande, hulle leer ander goed aan. Jy moet onthou, as jy 70 jaar in ballingskap is, 70 jaar is sy leeftyd. So kinders wat nou gebore is, so iemand sê vir my gister, hy kry my eers. Hy sê vir my, weet jy wat, my kinders vra vir my pa, hoe was dit in apartheid geweest? Was dit verskriklik geweest? Hy sê want ek weet nie, want ek het nie daardag groot geword nie. <laughs> Hy sê nee my kind, jy het nie idee hoe dit was nie. Hulle dink dit was verskriklik, was nie verskriklik nie. Want jy weet nie hoe dit was nie, jy het nie daardag gelewe nie. Nou vra iemand anders, hoe is dit nou? Wat in daai tyd geleef het? Hy sal nie weet nie. Verstaan jy? So wat gebeur is as 'n geslag verbygaan dan vir, en jy word nie geonderrig deur jou ouers nie dan verloor jy waarhede. So as jy nie hemelvaart hou nie in jou huis nie sal ons oor 30 jaar sal mense nie meer weet wat is hemelvaart nie. Want hemelvaart gaan nie op 'n kalender verskyn nie, hemelvaart gaan nêrens wees nie, gaan nie in 'n dagboek verskyn nie. Hulle sal dit uitfaseer en jy sal oor 30 jaar nie weet wat is hemelvaart nie, want jy word nie 'n Christelike huis groot nie. Jy weet nie wat is hemelvaart nie. Dis is wat gebeur. So die volk is in ballingskap en hulle neem nie die naam Abib aan waarmee hulle groot geword het nie. Hulle word nou nie naam ken hulle Nisan. So in u ken dit nou baie goed want dis waarmee ons baie bekend is in die maand Nisan. So dit kom ooreen met ons Maart April. En onthou nou die 11 en 'n kwart dae wat die maan kalender met die son kalender verskil dat jy altyd die aanpassing. Goed, nou ek weet jy waak kom dit van. So die burgerlike jaarie kalender het te doen met hulle gewone jaar soos ons, en, maar is gebaseer op die landbouseisoen. Die jaar begin met die maand Tishri en kom oorheen met ons September-Oktober. Dis ook die begin van die landbouseisoen. En die volk se jaar, se burgerlike jaar is ingedeel volgens hulle landbouseisoen. Hulle verskillende oeste wat hulle sekerre tye van die jaar insamel. So, wat beteken dit? Die burgerlike jaar en die landbouseisoen begin met die sagte reën wat die grond sag maak en gereed maak vir die ploeg Oktober en November en dan plant hulle die gars in November en Desember. Die winterreën kom in Desember, Januarie, hou die grond vochtig te word, opgevolg met almondbome wat bloei in Januarie en Februarie. Dus in Israel,ieweels is in die noordelike halfrond, dit verskil van ons. And the first month of the Jewish year is a month of Nisan or Abib. The name Abib comes from Hebrew or Kadesh HaAbib which means the month of spring. Abib was the name used for first month of the year before Babylon captivity. After Babylonian captivity was called Nisan. The lent of Eladrin's fall in March and April and is the same time as the Passover is a very good time to go to Israel to go. Ons eerste keer was ons in daai tyd geweest. Want jy wil nie in die somer gaan nie want die somer brand jy uit. Want dit is woestyn daarso, so jy moet of in die lente gaan of jy moet in die herfs gaan. So laas jaar het ons in die herfs gegaan. So vorige keer as jy maart gaan, is dit 'n goeie tyd om te gaan want dan is die lente. Dan sien jy hier en daar blommetjies so goed uitkom. Uh dis nie uh na die winter nie. En dan in Februarie maand is hulle sitrusoes. Die droogseisoen is April en Mei tot September Oktober en die garsoes is in die lente maand Maart en April. Dit is albei baie belangrik want ons gaan nou hiernatoe kom hier by die garsoes. Dit word gevolg deur die koringoes in Mei Junie net so belangrik want dis waar jy in Pinkster toe gaan. Die koringoes en die druiweoes was volgende in Junie Julie en die weiwelei oes was in ook in Julie Augustus. En die seisoen eindig dan met die vroeë oes in Augustus September. Hier is Israel se landboujaar vir u uiteengesit hoe dit werk. Drie keer in die jaar. Hierdie is my vasgestelde moeities. Hierdie is my vasgestelde tye waar ek met julle ontmoet. <coughs> Verskoon, drie maal in die jaar moet al die mans opgaan na Jerusalem toe. Drie maal 'n jaar. Eerste keer nou in in maart april wanneer ons dit ken as pasnaweek en dan Pinkster 50 dae later wanneer ons Pinkster hou en die uitstorting met die Heilige Gees vier op Pinkster Sondag en dan die laaste keer wanneer hulle om en by in September opgaan die fees van Bassein getlang wat opgevolg word met die groot vir Sondag wat opgevolg word met die loofe te fees Daai drie kere is alle mans absoluut verplig om op te gaan na Jeruselem toe saam met hulle seuns Vroue gaan ook maar as 'n vrou nie kan gaan nie as die man absoluut verplig hy moet opgaan Dit is heilige goddelike vasgestelde afsprake wat God met hulle het. Net soos vandag, ek gaan asof ek wil of ek nie, nie wil nie. Die eerste fees is die Pasga en die ongesuurde brode en die eerstelinggerf. Hierdie drie het ons in die eerste paar verse gelyk gelees. So jy raak soms deur mekaar, maar gaan dit vir probeer uiteensit. Dis die Pasga, dis die fees van ongesuurde brode en die fees van die eerstelinggerf. Dit vind alles plaas met die eerste keer wat die mans en hulle opgaan na Jerusalem toe. Gebeur al drie hierdie feestydes in die tyd wat hulle daar is. Ons noem dit Pasga. Dit is skuis. Dit is pesag. As ek dit soveel gele kan sê in Hebreëus, dit is nie paas fees nie. Het niks met 'n paashaas en 'n paaseier hoëgenaamd te doen nie. Niks, niks, niks nie. Hoëgenaamd niks met 'n paaseier te doen nie. Niks. Nie. Al wat ons hier kan kry is om hier naaste aan die aan die klank uit te kom waar ons by die paasfees en die paashaas en die paaseier gekom het, het, ek nie 'n klou nie. Dis net 'n heidense ding, dis al wat dit kan wees. Dis net 'n heidense ding dats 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 niks Bybelsin het nie. Hier sal dit sien. Die tweede fees wat hier saam gegaan het, waarna toe hulle moes opgaan as die Pinksterfees, Shavout is goddelike krag. Dis die Pinksterfees waarna ons ons nou gaan vier. Die derde een was die passie weeklank, die Groot Vrydag, die Lofetefees wat jy baie ken wat vandag mense heeltemal hulle koppe uithak en dan uh, begin hulle met vlaar rond hardloop en baie snaakse goed aanvang en en in die kerke te kere gaan en so meer dis die looftefees en so meer. Uh, maar ek sal later met u daaroor selfs. So hierdie feestyd het ek gesê Simou het vasgestelde afsprake. Heilige saamkomste het ek gesê is mikratleter repetisies fotosprente. Hierdie moet u beonthou want dit is belangrik. Want die mense gaan vandag aan asof hierdie nie die fotos is nie, maar die werklikheid is. Dit is hoe so kom ek vir u hierdie woorde gee dat u dit kan verstaan. Hierdie is die kleed repetisie van die werklike wat kom. En dan gaan nou vanaand vir u die twee werklikes behandel wat gekom het en dan gaan ons Sondag kyk na die ander. So wat is die Pasga? Die historiese agtergrond lees ons hier, maar u kry dit nou baie duidelik mos in Eksodus 12. Daar waar die Here vir Moses hulle opdrag gegee het. Hy sê slag 'n lam vir 'n Familie as die familie te klein is, hy moet om om by ten minste te bereken word op 10 persone, dan moet jy in 'n ander familie die lam deel. En dan slag jy hom en jy vat die bloed en jy stryk dit, jy onthou al die nege plaae en toe die 10de plaag en ons stryk dit aan die bootdrumpel en die deurkosyne en in daai nag as die doodsengel verbygaan, daar waar die bloed is, sal die oudstes in die sterf nie. En daai is die Pasga ingestel. En daar moes die volk die pasga eet. En hier word die voorskrifte gegee. U kan nou die geskiedenis, ons het die vanaand tyd om die historiese agtergrond van dit te lees nie. So die volk is uit Egipte gelei deur Moses in die maand Nisan, nê, wat die ou Abipus na die pla die laaste die dood van die eerstgeborene getref het. Toe hulle uit. Farao hulle laat trek. So elke huis moes vir sy gesin 'n lam geneem het op die 10de van die maand en moes hom op die 14de dag geslag het. So die 10de van die maand, nou is ons in die maand Nisan. Ah, <laughs> ek wou dit hele getel. Hulle het nie gesê 10de Maart nie. Hulle het gesê maand 1, maand 2, maand 3 en op die 10de van maand 3 tot die 14de van maand 3 tussen die 10de en die 14de vat jy julle lammetjie en jy sit hom in 'n kampie en dan inspekteer jy hom vir die tydperk. Dan kyk jy is hy nie blind nie, is hy nie krippel nie, is hy nie lam nie, is hy nie sieklik nie, het hy nie brandsiek nie. Het hy nie vrotpoetjie nie. En as hy glad nie enigsins iets van dit bekeer nie dan kan jy hom slag. As hy dit bekeer, haal jy hom uit, haal jy al 'n lam. Sit hom in. Hy moet geïnspekteer word tussen die 10de tot die 14de. Op die 14de word hy geslag. So die lam kon vanaf die 10de tot die 14de geïnspekteer word want hy moes sonder gebrek gewees het. Lek mooi. Jy moet hy aan daai hou kan jy nou, nou weet. Hulle het dan die lam 3 uur middag geslag van die 14de dag. Hoe hoe het hulle ure getel? So, jou i wat die ou Bybelvertaling lees soos wat ons lees hy lees so die eerste uur eer is wanneer 6:00 die oggend tweede uur 7:00 derde uh uh eerste uur eer, 7:00 eer, tweede uur 8:00 derde uur 9:00 dan gaan ons aan 4 4 5 6 was dus by 12 uur en dan 3 uur middag. So, wanneer was die oggendoffer? Altyd gehou dat's altyd in die geskiedenis van die volk altyd 'n oggendoffer en 'n aandoffer. Oggendoffer was altyd 9 uur, altyd 9 uur. Die 3de uur. Wanneer was die aandoffer? Altyd die 9de uur. Wanneer was dit? 3 uur middag. So as jy die Bybel nou enige plek in die Ou Testament lees, is dit oggendoffer altyd 9uur, aandoffer altyd 3uur. Altyd so. So wat sê hy vir ons hieso? So hulle dan die lam 3uur die middag geslag van die 10de die 14de dag. Die bloed is aan die deur van die kusynie en die drempelpos gestryk met hiersop takkie. Ons was nou in Israel, ek het vir hulle daag gevra, as jy kan onthou, hoe lyk like hiersop takkie? Ons was plek, daar by 'n plek het daar gegroei. Dit wys hulle vir ons hoe lyk dit hier op Takkie. Die lammes by die ingang van die huise deurgeslag. Hierdie is baie baie belangrik nou gaan u betekenis kry. Die Hebreëse woord vir Pasga of Pesah. Pesah beteken om onder die beskerming van God uit te kom deur crossing over, jumping over, stepping over, leaping over, passing over. So die lam is geslag by die deur van hulle huisse. Die bloed is geneem, gestryk aan die deurkoosse en in die dorp. En wat het dit beteken? Daar by die drempel onder was bloed geweest want dis waar die lam geslag is. En nooit mag jy op daai bloed getrap het nie. Jy moet altyd stepping over, jumping over om in die huis te kom. Uit eerbied en respek en die bloed van die lam. Dat was die mense prominetiewe altaar van enige ware God, naamlik die ingang na die huis. Al die Hebreërs, Hebreërs se bloedes toegepas het dan het hulle God ingenooi om oor die drempel bloed. As die Hebreërs die bloed toegepas het, dan het hulle God ingenooi om oor die drempel bloed te tree in hulle huise en om sodoende hulle beskerming te wees teen die, die doodsengel. Die oomblik as hulle daar geslag het en hulle bloed oostryk, het hulle eintlik daardeur gesê: "Here, ons nooi U in ons huis in. En U beskerm hierdie huis teen die doodsengel en enige gevaar." En hier kry U 'n primitiewe, eenvoudige, maar 'n lewensbelangrike les. Hoe belangrik is 'n huis vir God? Dis die nukleus. Hierdie was die begin van 'n gemeente van eklesia, die huisgesin. En daarom fokus die duiwel so op huisgesinne. Man en vrou en kinders want dis hier waar jy God in jou huis innooi om jou en jou huisgesin te beskerm. En hier kry jy die betekenis van wat is eintlik Pasga. Stepping over, pas en ouer. Niks met 'n Paas eier te doen nie. Niks met 'n Paas haas te doen. Nie niks nie heeltemal iets heiligs daar waar bloed is daar is eerbiedige respek daar jy stap oor en nou sê die boek van die skrywer van Hebreërs hy wat die bloed onder sy voete nou verstaan hy dit vertrap hy wat nie eerbied gehad het en gestep oor het nie maar die bloed vertrap het. God het in huis in 'n sin in die deur gestaan en in die drempel bloedverbond met hulle getree. Die Pasga Pasoeur was eintlik 'n crossing over of 'n drempelverbond. Daar waar die lam geslag is en die bloed gevloei het. Ja. Dis respectful of die Godheid nie aanvaar nie. Trap daarop in plaas van stepping oor pasoe. In respek daarvoor het hy dan trappie daarop. Later toe die tabernakel en tempel gebou is, is die offers by die brandofferaltaar gebring. En daarom het die Here so verskriklik dit met die konings so gesê: "Julle mag nie meer op die hoogte offer nie, want hulle kan nie die verskil agterkom tussen julle en die velduiwels nie. Nou nee. Hoekom sê jy lees jy elke keer in die tyd van die geskiedenis van die volk en die konings dat hulle op die hoogte offer, waar hulle vermoolog offer vir die velduiwelsoffer en die Here sê moenie daa offer nie, kom na die brandofferaltaar toe en kom offer daar dat hulle sien jy aanbid die ware God. Die Algerms het van naby en ver gekom in karavaan om die pas gega te vier. Hulle het van wit en suid uit in in die platte land gekom, opgegaan Jeruselem toe. En die pasafwil, dit was 'n tyd van vreugde, blydskap en aanbidding. Psalm 113, bly soën toe. As sien jy nie, begin Psalm 113. En as jy Psalm 113 sien, dan lees dit so uh ja van Psalm 13 vers 1 haleluja so wat sou gebeur die leviete want hulle was uit hulle is die sangers gekom het in die sang gelei en hulle noem hierdie Psalm 13 tot 118 noem hulle die hallel so hulle het gesê haleluja almal saam begin by die tweede reël dan sing die leviete en dan antwoord die volk met die woorde Halleluja, prys die Here. En ons sing hulle van hoofstuk 13, Psalm 113 tot 118. En as u daai gedeeltes gaan lees, sal u sien. Ek wonder hoe sing hulle dit. 'n Lied van die verloste. Hulle sing die lied van hoe die Here hulle vrygemaak het uit Egiptoe land uit, hoe hulle bevry het en hoe wonderlike sleutelrol het hierdie aanbidding van musiek nie gespeel nie en vandag se tyd het die duivel dit gevat en dit gedraai en hy dit heeltemal verwronge gemaak. Dit is die dag Psalm 118, jy kan dit gaan lees. So Josef is die Joodse geskiedskrywer sê daar is om en by 250 000 en sy boek sê hy 250 000 lamme geslag. 4 miljoen. Hm. Ager dit maal met 10 persone 2.5 miljoen mense in hierdie sel. So, van die mense is teleurgestel toe ons die Via Dolorosa loop. Is nou gangetjies, mense is daar, mense stamp en stoot. En Jaap het weer met my daaroor gepraat. Ek sê vir hom, Jaap, dis presies hoe dit was. Ja, <laughs> dit hulle het nie gesê hier kom Jesus vandag gekruisig. Ons gaan nou vir hom 'n mooi pad maak dat hy kan loop nie. Hy's tussen die mense en die massa mense het hy geloop en is gestamp en gestoot. Hulle het hom gespot, hulle het vir hom gelag devamme is hy besig. Wa, wow, wie's hierdie wie's wie hierdie beskuldigde kriminiel nou weer? Wat het hy nou weer gedoen? Hulle gaan hom nou weer kruisig, soos hulle ander doen. Was 'n algemene bekende ding waar skarese mense by mekaar kom. En u moet onthou as die mense kom om te aanbid Was daar 'n besigheid gewees? Daar's mense, net soos vandag, maar is net op 'n primitiewe manier. Kos is verkoop, kos is verkoop, geld is gemaak. Van die mense kan nou nie van daar van 100 km met hulle lam kom en hulle lam kom slag nie. Jy kom koop 'n lam daar. <laughs> jy kom kry daare lam sonder gebrek en vlekkeloos wat jy koop en betaal en jy gaan hom offer. Jesus verfliefies. So van die tyd van slawernye af het die volk die Pasga gevier deur die lam te slag. Plus minus vat nou die tye van die swerf en so meer in. 1500 jaar. Die 10de dag was die lam eenkant geplaas vir inspeksie tot die 14de dag. Ek het vir u gewys. Hoe werk dit? Lammies 3:00 middag geslag, die maand Nisaan. Lees nou saam met my Johannes 12 vers 1. Blaai asseblief toe. Want as jy dit nie sien met jou oë nie, gaan jy dit nie lees nie. Johannes 12 vers 1. En Jesus Betanië is nou net Die van nie wat saam met son Israel was weet was nou Betanië was nog net daar agter waar ons gegaan het van die olyfberg af, net daar agter. Net, net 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 daar agter by die olyfberg, net daar agter. Ons in die Palestynse gebied gaan. En Jesus het 6 dae voor die Pasga na Betanië gekom waar Lazarus was wat dood gewees het. 6 dae. Hierdie is belangrik voor die Pasga. 6 dae voor die Pasga het hy na Betanië gekom. Die Pasga word die 14de gehou. Altyd. So, wat beteken dit? Jesus het na Betanië gekom op die 9de dag. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Wat beteken dit? Johannes 12 vers 12 tot 13. Wat sê dit? Kom ons lees dit. Die volgende dag het 'n groot menigte feesgangers stoele. Hoor dat Jesus na Jeruselem kom alle takke geneem en uitgegaan om te gemoed geroep Hosanna geseënd is hy wat kom in die naam van die Here die koning van Israel en Jesus het 'n jong esel gevind en daarop gaan sit soos geskrywe is moenie vrees nie dogter van Sion kyk jou koning kom en hy sit op die vil van 'n esel Ou Testamentiese gedeelte wat aangehaal word so die volgende dag ry Jeruselem binne hulle skree Hosanna dis met ander woorde van die 9de, die volgende dag is nog een dag terwyl die aan is die 10de dag. <laughs> wanneer is die lam eenkant gesit dat hulle hom kon inspekteer? Die 10de dag. Jesus kom op die 10de dag Jerusalem ingery. Dis absoluut jou verstand gaan staan stil hoe God dit bepaal het in sy ewige raadsplan. As jy ooit aan God twyfel, het jy nie idee wies God nie. Hy kan bepaal tot wanneer Jesus Jerusalem inry. Hy kom die 10de dag ingery. Kyk mooi. Hy het toe die lam geword wat eenkant geplaas is vir inspeksie. Herodes, Pilatus, Kajafas. En uiteindelik sê Pilatus ek was my hand in onskuld. Ek vind niks in hom nie. Hierdie lam is sonder gebrek. Wat hy nader aan sê, sê jy dan niks? Weet jy nie wies ek nie. Ek het die mag dat ek jou doodsvonnis kan voltrek vandag ek het die mag dat ek jou nie hoef te laat kruisig nie sê jy dan nik hy het sy mond nie oop gemaak nie hy sê u sê dit soos 'n lam sê Jesaja 53 wat na die slagplek gelei is soos 'n skaap wat stom is voor sy skeerders sy na die slagplek gelei nou vra ek vir jou vra vir jou vra vir professor wat oor die radio praat hoe kry hy dit reg om te sê dat Jesaja 53 en Psalm 22 daar is nie Oudtestamentiese profete wat na Jesus verwys nie hoe kry hy dit reg dat Matteus self sê toe Jesus mense gesond maak so dat die skrifte vervul sou word en my wonde daarvoor hulle nees ingekom dan kweteer Jesus self gehaal dit hulle aan uit Jesaja 53 Hyse inspekteer die lam is 9 uur is Jesus gekruisig tot 12 uur dit is 12 uur en 3 uur is dit duisternis 3 uur Men die antoffel het die se asem uit geblaas. Jesus het tot letterlik, ek het 'n skyfie uitgehaal vir u te wys hoes die wet. Hy sê onthou u in die bergpredikasie wat ons behandel. Jesus sê ek het nie gekom om die wet ontmin nie, maar om te vervul. <laughs> verstaan nie, u mense, as jy hierdie verstaan, dan gaan gaan hy wêreld vir jou oop. Jesus sê ek het nie gekom om die wette ontmid nie, maar om die wet te vervul. Dit beteken sodat ek vir julle die ware betekenis kan gee van die wet. Dat julle die ware betekenis kan hê van die eerste 5 boeke, sodat jy die ware betekenis kan hê van, so van die Pasga. Jy moenie vandag net meer die Pasga hou nie. Want dit is 'n kleuter repetisie so foto van die werklike wat gekom het. Nou moet jy by die werklike wees. Hierdie was om julle te leer, dit kom, dit kom, dit kom. Julle hou die opvoerings op en verhoog. Die kleuterrepetisies, die een na die ander een vind plaas. 3 uur in die middag, 9 uur in die oggend, 9 uur in die oggend, 3 uur in die middag. Dis my vasgestelde afsprake met julle. Jaar in 'n jaar uit vir 1500 jaar totdat hy gekom het en aan die kruis gestraf het. Nou gaan mense terug. Hé begin hulle weer daai ou goed hou van die Ou Testament. Hoe in jou lewe wat verstaan jy van die Bybel? Jy verstaan niks van die Bybel. Weet jy jy verstaan niks van die Bybel nie. Ons kom Pasgaande bymekaar, ons kom Hemelvaart bymekaar. Ons kom Pinkster bymekaar. Nie om die Ou Testament se kleuterrepetisies te herdenk nie, maar die vervulling van die kleuterrepetisie te doen. Draas was nou groot beweging selfs in Bloemfontein. Ons gaan back to the Hebrew roots. <laughs> back to the Hebrew roots. Al wat jy moet teruggaan na die Hebrew roots is wat ons وهناan terug. Ons gaan terug na die wortels om te kyk. Wat is die fotos? Wat is die kleuter repetisies van dit wat werklik vervul word? Ons aanbid nie die foto nie. Ek wil my vrou self sien, ek wil haar self sien nie die fotos so nie. Ons sou nie fotos. Dan val ons oor die fotos neer. Hy's dood. Die foto sê vir jou daar's 'n werklike een wat rondloop. Daar's 'n werklike Elise. Sy's daar in Bloemfontein, Mentendelstraat 18A. Sy is die naam Pretoria waar ek dienste hou nie. Staan nie. Hy sê 9:00 en 3:00 middag het hy vir ons gelei in die versoening bewerk. Sê 10:53 tussen 12:00 en 3:00. Dit is 'n duisternis. Diëre middag blaas hy sy asemheid. Voorhangsel in die tempel, luister nou mooi. Skeur van bo na onder. Hy gee vir ons toegang tot die allerheiligste. Ons het nie meer 'n hoofpriester Aarón nodig. Nie. Jy het nie meer 'n katolieke priester wat vir jare die mense mislei het nodig om te sê jy moet hierdie katolieke priester gaan om vergifnis te kry nie. Jy self gaan na Christus toe. Daar waar jy sit Daar kan jy bid en daar kan jy self na Christus toe gaan want die voorhang sou is geskeur. Hy gee jou toegang tot by die verbondsaar, tot by die onmiddellike teenwoordigheid van God. Jy sluit jou oë, jy bid, jy roep hom genade. Hy hoor jou. Hy vergewe jou. Hy red jou. Hy maak jou sy kind. Hy reinig jou, heilig jou. Hy verander jou lewe. So dit is. Dis dis wonderlik. Jy kan sê amen, jy kan sê haleluja. Ek hoef niemand te geld te gee vir aflaadbriewe om my sondes te vergewe te kry nie. Christus het dit al beweer. Ek moet dit kom haal. Ek sê so my toehoue hier. Weet jy wat, vanaam, tot die eenvoudigste, tot die intellektuele persoon hierso, het die Here dit woontlik gemaak. Hy het nie een uitgesonder nie. Dis absoluut wonderlik. Johannes 19 vers 31 sê want die dag van Haariese sabbat was 'n groot dag. Eintlik dis is, is die Griekse woord is waar ons ouenaan kom mega. Mega. Mega groot dag. Want die feestyd Sabbat het dieselfde geval. Hulle twee het op dieselfde dag geval. Dis hoekom dit 'n groot Sabbat was. En nou sien 1 Korintiërs 5 vers 7. Want ook ons luister nou mooi Hoe word dit? As jy nou iets lees in die Ou Testament en ek sê vir u die lam is 'n tipe van Christus. En ek kan nie in die Nuwe Testament vir jou wys dat die lam 'n tipe van Christus is nie. Dan is die lam nie 'n tipe van Christus nie. Want ek kan so sê en dan kan die volgende dominee so sê en a, iets anders sê en dan kan nie 'n pastoor iets anders sê en die sendeling kan iets anders sê. Jy moet die skrif met die skrif vergelyk. So die Ou Testament moet verklaar word in die Nuwe Testament. Maar anders dan en dis wat gebeur vandag. Ongelukkig is daar mense en die Here het dit vir wyse mense, het hy dit verberg en hy openbaar het openbaar dit aan die eenvoudige mense. Maar ons moet ook dit eenvoudig verstaan dat daar 'n sekere reëls van Bybelinterpretasie. En ongelukkig is daar baie mense wat onkundig is en net 'n ding gryp en hardloop en 'n klomp mense is agterna want dit vind nou aan land by een of ander iets in die land en dan hardloop hulle met dit hulle verdwaal so verskriklik ver dat hulle nie idee het hoe hulle eie siele skade aan doen nie. Luister mooi. Dis baie mooi. Want ook ons paaslam is vir ons se slag. Is gelyk aan Christus. Nou kan ons sê die lam is Christus. Wanneer die Nuwe Testament verklaar die Ou Testament sief iemand anders nou iets anders sê of ek sê iets anders dan sê iemand sê jy net vir my nee Nardus jy kan nie so sê nie die Bybel sê die paaslam is sê ek wil jy nee maar ek het gestudeer dan sê nee Nardus jy al het jy gestudeer die Bybel sê die paaslam is Christus met al jou geleerdheid die paaslam is Christus verstaan jy want ook ons paaslam is vir ons se slag naamlik Christus. So al daai lammetjie se bloed. Luister nou mooi. Wat geslag is? Geslag is vir 1400 jaar. Kan jy dink hoeveel duisende is geslag? Nee, hoeveel miljoene is geslag? net al daai miljoene lammers wat geslag het sy bloed en die arme mense wat nie 'n lam kon bekostig nie het 'n duyfie gevat en sy nek is afgetnyp en al daai duyfies wat doodgemaak is al daai diere se waarde kon nie doen wat Christus se bloed aan die kruis gedoen het dit was net fotos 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 kleuterrepetisies kleuterrepetisies van die ware Christus wat sou kom. Ja. Nou het hy gekom. Nou moet ons hom bedank vir hom. Persoonlike toepassing. Wat beteken dit om ons regverdig maak? Christus het naame ons ons gelaai. Hy's ons sones op hom geneem. Het hy vir ons gesterf aan die kruis? Ons het Pasnavige daar oor gepraat. Christus die gekruisigde. O, oh, Christus die gekruisigde. Maar weet jy wat gebeur nog? Iets baie belangriks. Hierdie se kalender. Daar kom lê eers die keer met mekaar in die maand Nisan. Sien jy? Daar's die Pasga. Saam met dit is die fees van die ongesiede brode, saam met dit is die eersteling geerf. Dan is daar fees van weke. En dit bring ons by die Pinksterfees. Die twee bymekaar koms, so daar kom die mans die eerste keer bymekaar. Nou kom hulle hier bymekaar. Daar was dit om en by by ons Paasnaweek, hier is ons nou by ons Pinkstertyd. Jy moet by mekaar kom. Baie interessant net vir u, net u net vir hom u 'n bietjie te prikkel. Hierdie is alsvoorvul tot hier. Van hier af verder is nog nie vervul nie. Ek sê altyd as dit letterlik vervul is, dink u die ander gaan nie letterlik vervul word nie. Dit gaan presies net so letterlik vervul word tot op die regte dag en dat. Hierdie moet u nooit verwar nie, dis Hanukkah. Fees van ligte. Te doen met Esther. Dis nie die goue kandelaar wat hier is wat in die tempel is nie. Hy het meer stamme as as die ligte fees wat hulle ook in Desember hou die Jode. Wat is die fees van ongesuurde brode. Dieselfde tyd lees saam met my Efesiese 23 vers 6 tot 8. Efesiese 23 vers 6 tot 8. En op die 15de dag van hierdie maand. Ons is die 14de, die 10de tot die 14de inspeksie. 14de is die slag. Is die lammetjie geslag. Dis 14de is Christus gekruisig. Die volgende dag, die 15de. Let op wat sê. En op die 15de dag van hierdie maand is die fees van ongesuurde brode van die Here. 7 dae lank moet julle ongesuurde brode eet. Die eerste dag van die 5de, 15de, is, luister mooi, 15e, die 15de, daai dag is 'n Sabbat, die 21ste is 'n Sabbat. Vir daai 7 dae tussen die 15de tot die 21ste. Wat doen julle? Daai daag is ongesuurde brode. Jy eet geen suurdeeg in jou huis hoegenaam nie. So, hoe het hierdie fees voor afgegaan? Wat was die histories geskiedenis? Dit as jy kan verhale en verhale daaroor gaan lees, mense met daai agtergrond, hulle sê wat gebeur het is hulle sou voor die tyd sou hulle elke vorm van suurdeeg uit hulle huis uitgehaal het. En daar op die houttafels waar gleefies was en uh uh uh, uh, uh krakies was, sou hulle gekom het en met 'n mesie sou hulle die krummelkies uitgekrap het want da mag nie suurdeeg wees nie so die hele huis is deursoek musiere die gaan as alles uitgesoek is dan sou hulle 'n stukkie seerdeeg gaan wegsteek en nou met die pa die hoof van die huis gaan soek waar is daai seerdeeg en as hulle hom gekry het dan sê hulle okay al die seerdeeg is uit nou is ons huis skoon van seerdeeg nou eet hulle vir die sewe dae onthou nou direk na die kruisiging vir hierdie 7 dae eet hulle suurdeeg en brode, ongesuurde brode. Dis hoekom ons nagmaal hou met ongesuurde brode. Hoekom? Vir die tydperk mag die brood nie met uh, uh nie met suurdeeg geëet word nie. Is hulle matsa uh, en om hulle te herinner dat hulle uit slawerny verlos is. Soek na suurdeeg in die huis en dis waar die woord eintlik spring cleaning van nakom jy spring cleaning wat jou ma jou die mure uitgedryf het en daai huis moet skoongemaak word kom hier vanaand want hulle het die huis elke hoek en kant van waar ook al het hulle alles probeer op die vloer in die hoekies in die krakies oral het hulle probeer suurdeeg uit die hu moet hulle uitgehaal uit die huis uit hulle het spring clean dit was 'n tipe van die ou lewe sonde Jesus vir vir die fees. Hierdie is sy ook 'n tipe van sonde. Geen sonde is in hom gevind nie. En as u dit midsaf vind, sal u sien. Hy het eintlik streepies en hy het gaatjies. <laughs> en dit is eintlik maar 'n tipe van he was bruised in stripes and peace. Jesaja 53:5 Terwyl hulle van ons eertroer en 'n deerboor terwyl hulle vir ons ongeregtigheid en sy verbrysele die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom Jesaja 53 vers 6 En hierdie was eintlik 'n beeld In hom was geen sonne nie want hy is die brood van die lewe Christus is gekruisig 'n Vlekkelose lam van God sonder sonde vir die wêreld. Die brood van die lewe. Die volk het fisies seerdeeg van hulle huise verwyder, maar Jesus verwyder geestelik die seerdeeg van sonde uit ons huis, uit ons lewe. Luister nou baie mooi. Luister nou baie baie mooi. Ek het nou baie gewonder. Hoekom preek Naardes altyd jy moet onder sonde oortuig kom? Hoekom skryf ek dit in die boek komlek klem nou op. Weet jy hoekom? Want die kruisiging en die verzoening gaan hand aan hand met sonde. Die kruisiging en die verzoening het is Jesus is gekruisig. Ek soos ek vir julle paas naweek gesê het, nie vir 'n mooi verhaal nie, ter wille van ons sonde. Hy het sonde veroordeel in die vlees. En as jy by God goed uitkom, as jy by Christus uitkom, dan moet hy jou verlos van jou sonde. Hy moet jou vergewe en hy moet jou reinig van jou sonde. Anders het jy nooit by Jesus uitgekom nie. Kom ons los dit. 'n Sondagoogend en nou gaan ek baie mooi verstaan die Eerste Lingger saam met Pinkster. Waarvoor staan die Eerste Lingger? Waarvoor staan die fees van Pinkster? En dan nou gaan ons hierdie hele verhaal vat uit die Ou Testament. En dan nou gaan ek vir u in Pinkster wys Sondag, Maandag, Dinsdag. Hoe is dit alles wat in fotos en kleuterrepetisies vas tot by Pinkster? letterlik soos senaand die kruising van Jesus dag uur verval absoluut absoluut wonderlik kom ons bid saam daar waar jy sit as u vanaand 'n gebed wil bid 'n dankgebed Jy kan dit hardop bid, jy kan dit sag bid. As jy voel ek wille belydenisse na maak, ek wil net die Here dank. Kan jy opstaan en bid, jy kan sit en bid. Kort, 'n sin of twee.